Hierdie is 'n baie belangrike woord. Soos jy weet, ons het laasweek die eerste deel gehad van dit en ons het oor die gewete gepraat wat in die hart gesetel is en dat jy 'n skuldige gewete het en hoe Satan jou kom aankla en hoe jy naderhand dit so paranoid raak dat jy glo alles wat hy sê en al die beskuldigings sê. Dis wanneer ons die bloed van Jesus minag, kan ek dit so sê, of swak maak, soos hulle dit hier in die Kaap sê, sê, nou maak jy my Here swak, hoor? As iemand iets sê, dan sê hulle, nou maak jy my Here swak. Ek weet nie of jy dit al gehoor het nie. Maar nou ja, so, dit is dan verloor die bloed sy krag in, eintlik wat gebeur is, ons geloof lek uit, en ons geloof verloor ons in die bloed, wat die bloed vir ons gedoen het, van Jesus, en dan word jou skuldige gewete sterker as wat die bloed van die Here word om jou te vergewe van jou sondes. En dan val mense terug en sê, maar die Here kan my nie meer vergewe nie, ek is te groot sondaar en al hierdie goedes. Okay. So ons het laasweek so draai by gewete geloop. Maar ek wil vanmôre saam met jy 'n ander pad stap. Wat daarmee te doen het, maar wat nou van die ander kant. Nou ons staan voor 'n gebou, ons sien die gebou van vooraf en ons beskryf hom. Maar die gebou lyk nie dieselfde van die agterkant af nie, en dit lyk dieselfde van die sykant af nie. So ons moet na al die kante kyk, om te kan verstaan wat die Here vir ons werklikbaar in diepte wil sê. Right, kyk eers voor op die boekie. Daar het ek vir jou foto gesit van 'n vrou wat in die spieël kyk, en jy sien, kyk mooi wat staan daar. As jou God jou toelaat om enige iets te doen, enigiets, dan het jy God geword. Laat dit net so 'n bietjie insink. As jou God jou toelaat om enigiets te doen, met die wêreld te horeer en al daai goedes van die plesiere van die wêreld en alles te doen, dan jy jou God geword. Want jy is iemand die besluit neem en die toestemming gee. So, nou kom ons lees dit weer. So as jou God jou toelaat om enigiets te doen, sonder om 'n streep te trek en te sê, hoorie, maar jy kan nie dit doen nie, want dis 'n naalstring aan die wêreld. So jy kan nie nog daai plekke besoek nie, dis 'n naalstring in die wêreld. En jy sê, nee, maar jou God het jou toestemming gegee. Want dis ons dat die ouens sê, nee, ek sal hoor wat die Here sê. Hy doen al vir jare. So broer, jy moet gedoop word. Ja, ek sal by die Here hoor. Ek sal hoor wat die Here sê. Hy word nooit gedoop nie, want hy hoor nooit wat die Here sê nie. Nou, ongelukkig die kerk vandag. Die kerk sal vir jou sê, nee, ek sal hoor, ek sal by die Here gaan hoor. Maar hier is die woord van God. Amen. En dis waarmee alles gemeet word vir ons. En tussen hierdie twee blaaie is waar ek by die Here moet hoor. So as 'n ou vir my sê ek by die Here gaan hoor, dan beteken dit vir my, hy lees nie sy Bybel nie. Want as jy jou Bybel lees, en die woord het gestalte in jou gekry, dan sal daai woord wat gestalte in jou gekry het, jou oortuig van sondes, dit sal jou oortuig om gedoop te word, dit sal jou oortuig van alles. Maar as ons nie die Bybel lees nie, dan is daar geen oortuiging nie. Kijk, sien met my. Met die wedergeboorte word my innerlike mens, my gees opgewek. Want dis wat wedergeboorte genoem word. Maar omdat ek uit 3 dele bestaan, gees, siel, liggaam. En ek word in my geesdeel opgewek. Want hoekom word ek in my geesdeel opgewek en daar vind 'n wedergeboorte plaas? Die rede is, want God kan net in gees en waarheid alleen aanbid word. So hy kan nie in my siel aanbid word nie. My siel is wel deel van die aanbidding wat in my gees plaasvind.
Hy kan nie deur my liggaam aanbind word nie, want die liggaam kan nie in die koninkryk ingaan nie. God sê, vlees en bloed kan nie in die koninkryk van God ingaan nie. So hierdie ou is net 'n houer of 'n tent wat u hier sien, of 'n bondel wurms wat hier staan. OK, stof wat tot stof terugkeer. Maar binne is 'n siel wat ewigheidswaarde het, wat nooit kan vergaan nie, hy kan nooit sterf nie, en dis ons siel. Die Gees keer terug na God toe, sodra ons asem uitblaas, want dis die lewe van God in ons. Kyk, so as my gees nie opgewek is met die wedergeboorte nie, dan kan ek nie geestelik gemeenskap met God hê nie. Dit moet jy verstaan vanmôre. As my gees opgewek is, dan word my gewete saam met my gees opgewek. Want voor dit het ek nie 'n gewete nie. Ek is in die wêreld, ek doen sondes en allerlei goeders, maar in my oë is dit nie sonde nie, dis reg of verkeerd. Wat mooi wat ek vir julle sê vanmôre. So, toe ek jong was, het ek besluit, ek gaan petrol steel, of ek gaan nie petrol steel nie. Verstaan? So ek moes kies tussen die goeie en die slegte. Daar was nie vir my sonde nie. Dit was net vir my reg of verkeerd. Vang hulle my, sluit hulle my toe en ek word gestraf daarvoor. Maar dit was nie vir my sonde nie. Maar die oomblik toe ek by die Here uitkom en my gees word opgewek en my gewete saam met my gees opgewek, toe het ek 'n stil stemmetjie wat die binnekant vir my sê, jy mag nie petrol steel nie. Dis sonde. Toe begin ek agterkom, OK, nou verstaan ek. Toe ek in die wêreld was ek 'n sondaar en alles was vir my reg of verkeerd. Ek het nie verstaan wat is sonde nie, want sonde het ek eers kom hoor toe ek in die kerk kom. Sê nee, mag ek dit doen nie, dis sonde. Of ek het dit in die wêreld gehoor as 'n wêreldse ou of my ma by my gekom het wat bekeerd was en ek was nie bekeerd nie. Dan het my ma gesê, "Jaapie, maar jy weet mos nou, jy kan nie dit doen nie. Dis sonde voor die Here." Dan sê ek, "Wat is sonde? Dis by julle sonde, want julle is in die kerk. Dis nie by my sonde nie. Ek sal besluit, gaan ek dit doen of gaan ek dit nie doen nie." Verstaan? Dis wat Paulus sê. Wanneer ek die goeie wil doen, dan staan die kwaad in my by. As ek my kry, dan het ek klaar kwaad gedoen. Kan jy nou sien waar ons nou? Ons is nou aan 'n ander wet as ons daardeur werk. Maar wanneer ek by Christus uitkom en ek neem hom aan en ek wek my innerlike mens en my gees op wat dood was in sonde, want onthou die loon van die sonde is die ewige dood. En ons, omdat een gesondig het, en dit was Adam op hierdie aarde, het hy die dood oor sy hele nageslag gebring. Geestelike dood. So, die enigste manier om uit daai generasie uit te kom, is om weergebore te word deur 'n tweede Adam. Want ons is in die eerste Adam gebore en ons is sondaars. Kan dit nou lees. Almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heiligheid van God se domeine ons. OK. So, almal is sondaars. Maar nou moet ek 'n keuse maak. Wanneer ek Christus aanneem, moet ek oorgaan van my sondaars lewe af, wat ek nou ewe skielik herken en sien, heerlik, maar ek het my hele lewe lank gesondig teen die Here. En kyk net alles wat ek gedoen het. En nou moet ek vergifnis by die Here kry. Want nou is my gewete opgewek en my gewete sê vir my, sal die Heilige Gees, hoorie, maar jy leef in sonde. Hoor by Nico, enige plek in jy gesin. Soos my is hier, as jy ook nie. Ja, dis hier. OK, so, kom ons lees die skrif hier. Lees saam met my net 'n boekie daar by hier. Ons hou die kerk soos ander mense kerk hou nie. Ons wil hê die Bybel en die woord moet gestalte in die kry. Amen. So ek kan vir jou 'n preekie preek en die emosies kan so 'n bietjie opgewek word en so, of jy kan leer dat Christus gestalte in die kry. Dis die keuse vanmôre. As jy emosioneel opgewek wil word, dan kan ek vir jou 'n emosionele preekie gee. Of ek kan jou die woord leer vanmôre en jy stap uit en jy weet, ek het nog 'n tree gegroei in die Here. Want dis wat belangrik is, wanneer die toets kom van my geloof, en ek het nie gegroei in die Here nie, maar ek sit van Sondag tot Sondag in die diens,
en elke Sondag deel ek uit, en elke Sondag bely ek my sonde, maar God wil hê ons moet oor die sonde heers, en regeer daarmee. So ek moet nie elke Sondag uitneem. Daar moet 'n manier wees wat ek moet kry om te heers oor hierdie goed. Verstaan jy dit vanmôre? OK, dit gaan ons nou lees. Kom ons lees. Ons het 'n dubbele probleem. Sonde en sondes. Met ander woorde, die skrif praat van sonde enkelvoud. Sondes meervoud. Hoor mooi wat ek vir julle sê, dis twee verskillende goed. Dis sonde, maar dis verskillende afdelings. Ons gaan na dit kyk vanmôre. As jy dit kan slap vanmôre, dan wil ek sê, dan maak die hele evangelie vir u sin. So kom ons lees wat sê die skrif. 1 Johannes 1 vers 8. As ons sê dat ons geen sonde enkelvoud het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sondes, kyk nou waar, hy het nou net van sonde gepraat, nou praat hy van sondes. Met ander woorde, dit is twee verskillende goed wat hy oor praat. As ons sondes bely, hy is getrou regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. So, sonde is enkelvoud. Met ander woorde, as ek praat van sonde, beteken dit hier in my lewe is iets wat sonde genoem word. En as ek verder kyk na die meervoud sondes, dan sê ek, okay, daar's iets wat sonde genoem word, wat die sondes veroorsaak. Die sondes, met ander woorde, is die meervoud, en dit is die vrugte, wat die sonde bring. Lees ek dit, dan kom ek agter, maar wie, die dag toe ek by die Here Jesus uitkom, en ek neem hom aan, was ek so opgewonde, want hy het my sondes vergewe. Hallo, jy moet by my bly. Maar die volgende môre vroeg toe ek opstaan, toe ek begin met my dag, toe kom ek agter, ek sondig hier, ek sondig daar, want ek het nou in die kerk om leer wat is sonde. Want ek het nou 'n opgewekte gees hier binne, my gewete is wakker, hy is by, hy weet nou wat is verkeerd, verstaan nie? So hier is nou iemand hier binne wat vir my sê, dis verkeerd, dis sonde, moenie dit so sê nie, want dit klink nie reg nie, jy klink hoogmoedig, jy, verstaan nie? Nou is hier iets wat hier binne is wat my leer, dis die Heilige Gees van God wat my leer, saam met my gewete. My gewete lieg nooit, wil ek weer sê vanmôre hier, jou gewete lieg nooit, hy praat altyd die waarheid. Die gewete is binne in die hart gesetel. Baie mense sal bid en sê, ja, Here, was my hart en reinig my hart met die bloed, maar dis verkeerde gebed. Want die Here Jesus, nergens in die skrif staan, dat die Here met sy bloed ons hart kon skoonmaak. Wys dit vir my in die skrif vandag. En tog is ons dit geleer. Maar dit staan nie in die Bybel nie. Wat wel in die Bybel staan in Jesegiel 36. En daar staan, ek sal jou kliphart uithaal. En ek sal vir jou 'n nuwe hart gee. Hier kom ons nou agter. Die Here vat nie die ou hart en was hom in die water en dan gee hom weer terug vir jou soos om klere te was. En te stryk, ou klere te was en te stryk, en nou gaan ek maar weer die ou klere dra nie. Nee, hy vat die ou klere weg, jy kan dit maar kyk. As jy by hom kom, met jou verflinterde kleed wat jy nou aan het van sonde en alles, dan kom hy by die Here, of hy kom by die Vader, die verlore seun kom terug by die Vader, en die Vader, die eerste ding wat hy doen is, hy vat al die ou klere en hy gooi dit weg, en hy gee vir hom 'n nuwe kleed. So met ander woorde, wanneer ons by Christus kom, dan word alles nuut. Die ou dinge het verbygegaan. Ja, alles het nuut kom word. So met ander woorde, ek ontvang vergifnis vir my sondes. Prys die Here en ek is soos ek voor die Here staan, sondeloos. Kan nie onthou watter dag u sondeloos voor die Here was. Nie moedeloos nie, sondeloos voor die Here was. Kan nie dit onthou? Of is dit te lank terug? Want net daarna, die volgende dag toe ek my oë maak, toe kom ek agter, ek is sondeloos nie. Ek
het al klaar sleg gedink vandaag, ek het al klaar dit gedink wat ek nou gaan doen daar, dan kom ek agter, ek kan dit nie meer doen nie, want dit is die ou mense wat dit gedoen het, en die nuwe mens doen nie meer sulke goed nie. Verstaan, kom ek agter, die Here het wel my sondes gister alles vergewe, vergifnis ontvang, maar hier is ietsie binne my, wat die sonde voortbring. Hier is 'n krag hier binne my, wat wil sondig. Het jy dit al agtergekom? Kom ek sê, die dag is nou ou vas. Sê nou maar, besluit vandag jy gaan nou vas. En jy is nou baie lief vir chocolates. En jy loop verby die chocolate rak. Maar jy vas vandag. Dan is daar 'n stemmetjie daai chocolate rak. Het jy hom al gehoor? Jy ken hom seker al almal. Party ons het net 'n ander swakpunt. Dan roep hy, Tommy! Kom draai my! Oeh, ek smaak lekker! Hoe sal die chocolate net nie nou proe nie? En dan sê hy, gaan weg, jou sadder. Gaan weg! Ek wil nie van jou hoor nie. Hou verder, jy loop van die rak, hoe harder skreeuw hy. Japie, vat my saam. Jy hoef my nie vandag te eet, ek kan my eet as jy klaar gevas het. Sê, nou begin die versoeking. En nou begin die stemmetjie met jou praat. En wat doen jy? Jy draai so waar om, want nou het jy iets gekry in jou gewete. Ja, maar ek hoef hom nie vandag te eet nie. Ek kan hom vanaand eet as ek klaar gevas het. Ok, nou gaan ek terug en ek gaan koop hom. Verstaan nie, nou sê ek, maar nou sit ek met 'n skuldige gewete. En die duiwel gebruik hy skuldige gewete. Want nou sê ek, die Here kan nie jou gebed hoor. Jou vasting beteken niks. Jy kon nie eens daai versoeking deurstaan van die chocolate wat vir jou geroep het nie. Jy kon nie eens daai versoeking nee sê vir die versoeking nie. Verstaan nie? En nou begin hy met jou werk. So, ons het 3 goed wat in ons werk. Ons het sonde, wat ons doen. Tweede het ons skuld, wat kom deur hy sonde te doen. En derdens het ons 'n aanklaer, wat by God staan en ons aanklaag elke dag. So hier is 3 goed in ons lewe wat ek en jy elke dag mee sukkel. So die eerste is my sondes. Maar dan God, hy het gesterf op die kruis en toe hy sterf op die kruis, toe drup sy bloed op hierdie aarde. En toe dit op hierdie aarde drup, toe drup dit op hierdie stof ook. So toe ek glo dat hy vir my gesterf het, sy bloed drup op my, het ek geglo, my sondes is vergewe. En ek het vry gevoel, ek het 'n skoon gewete gehad en 'n rein gewete gehad, en ek het gehuil en ek was so wonderlik, ek was oorstelp van vreugde, en ek het hierdie vrede gehad, en die wonderlike vrede, want ewe skielik is al daai goed weg in my lewe. Ek wil net huil, as ek aan iets dink dan huil ek, as ek aan dink hoe sleg ek was dan huil ek. Ek verstaan nie, dit was die lekkerste gevoel. Maar toch, ook die volgende môre wakker word, die eerste begeerte is na sonde. Dit nie, dit is, hier binne my, is 'n ding, 'n krag, wat soos 'n magneet werk, wat wil sonde doen. Okay, en my kry om sonde te doen. So in ander woorde, ek kom agter, ek het nie net sondes nie, ek het 'n fabriek, hier binne, 'n sondefabriek, wat 'n krag het om sondes te produseer, my te kry om te sondig. En dis my ou natuur. En daai ou natuur moet ek en jy toesluit, want dis waar die sonde geproduseer word. So ek moet uitvind, hoe sluit ek die fabriek van sonde toe, dat hy nie meer sonde kan produseer nie. Want hy bring my by skuldige gewete, hy bring my by moedeloosheid, hy bring my dat ek wil opgee en sê, Here, maar ek kan nie meer dien nie, dis te moeilik om nie te dien, die pad is te reguit, en, Here, nee, ek is nou moedeloos, ek kan nie meer so aangaan nie. Ouens kom daar by my, dan kom sit hulle daar en huil en alles, en dan sê ek, broer, waar was jy woensdag aand? Waar was jy Sondag? Want dis waar jy leer om oor hierdie goed te heers. Dat verstaan hulle nie. Nou wil jy jou tyd kom mors die week, dan wil jy 2-3 ure van jou tyd opneem, oor dit wat jy Sondag oor gepraat het. Kan jy dit verstaan? Nou ja, dan maak dit my dat ek wil Sondag. Kan jy verstaan? Ok. Dit is 'n ander pad, daar is nie oploop vanmorgen. Hey, ok, so, kom ons lees gou. Bladsy 2 bo.
Ons het nou gelees van die sondes. Hy is getrou en regverdig om ons die sonde te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Johannes gee ons 'n sleutel en hy sê, maar wie wat julle ouens hier's alles. Die Here sê hy sal julle sondes vergewe en alles. En hy dink nooit weer daaraan nie. Nou kom punt B, punt C. Die eerste gedeelte van die sonde is enkelvoudig en binne my aan die werk as 'n beginsel my ou natuur. Maar die tweede deel praat van die sondes wat die vrugte van hierdie ou natuur is, wat ek teen God pleeg of gepleeg het, wat baie is, daarom meervoudig. Met ander woorde, as ek dit so kan stel, binne my is 'n sondefabriek wat sondes produseer. Maak nie saak hoeveel sondes ek pleeg nie, dit is altyd die enkelvoud sonde wat lei na sondes toe. Ek het vergifnis nodig vir my sondes, maar ek het verlossing nodig vir die tweede deel. So my ou natuur moet ek van verlos word. Moet nou mooi luister, want jy moet dit verstaan vanmôre. So my sondes en die bloed van Jesus gekom en my sondes weggewas. En dit is wat die bloed van Jesus elke dag doen as ek na die Here toe gaan en berou en ek bely my sondes, bely my verkeerde gedagtes en noem hulle by die naam voor die Here, dan sê hy, ek het jou vergewe. Daar's my bloed het nog nooit sy krag verloor nie, so my bloed vergewe jou sondes. Maar die skuld van daai sondes, want sonde skuld, kan jy onthou, ons het 'n sonde skuld wat ons oor ons bring. Daai skuld moet betaal word. So my sondes word vergewe, maar my skuld moet betaal word. Nou wie betaal daai skuld? Wanneer ek en jy in hierdie situasie is, dan kom die Here gedurig wat God doen. Hy haal vir Japie in die pad uit. En hy vat Christus en hy sit Christus in die plek van Japie. Nou het ek 'n plaasvervanger gekry. OK, want dis wat Jesus vir ons kom doen het. Ons kon nie die wet onderhou nie. Ons kon niks doen. Ons het gesondig want ons het 'n sondige natuur in ons, maar hy het vir ons 'n plaasvervanger gegee. Nou kom ons dink aan die Ou Testament. In die Ou Testament het ons die skape gehad, ons het die beeste gehad. En Levitikus 17 sê vir ons dat die siel van daai dier is in die bloed van daai dier. So, daarom sê God, luister, Moses, as julle nou versoening maak vir julle sondes, want dis wat Christus vir ons kom doen het, maar as ons nou in die Ou Testament kyk, dan kan ons nou verstaan deur die tipe hoe dit eintlik werk. So, nou word die lammetjie gebring, die huisgesin staan daar met al hulle sondes, en die lammetjie word keel afgesny, die bloed word uitgeloop. Hoekom word die bloed uitgeloop? Tot al die bloed uit is, want binne in die bloed is die siel van die lammetjie. Die wet vereis, as ek gesondig het, en ek moet sterwe, want die loon van die sonde is die dood. So die wet vereis, iemand moet daai skuld betaal. En dis wat in die Ou Testament gebeur het. So die lammetjie se bloed wat uitgeloop het, wat 'n siel binne in die bloed gehad het, sy siel het in my plek gesterwe. Verstaan jy dit? Kyk, so dis hoekom die bloed daar was. As jy kan verstaan wat die bloed doen, gaan jy verstaan in een oomblik, maar dis wat die bloed van die Here vir my doen elke dag vir my lewe. Want elke dag as ek na die Here toe gaan en ek kniel en ek gaan na die Vader toe, kan ek nie na die Vader toe nader behalwe deur die bloed van Christus wat vir my gestort is nie. Want as ek sonder die bloed na die Vader toe kom nader, dan kan ek nie. Hy sê van hulle wat na die Vader toe nader, moet deur die Seun na hom toe nader. Hoekom? Want God sien die bloed raak. Hy sien nie vir Japie nie. Hy sien die bloed van Jesus, en as ek deur die bloed van Jesus kom, dit het my gereinig en ek staan skoon voor die Here. Kan jy dit verstaan? Dis die wonderlikheid van die bloed van Jesus Christus, wat ons toegang na die Vader toe gee, enige oomblik in ons lewe. Beteken dit dat ons nou meer versondig? Paulus sê, nee, stellig nie. In die Engelse Bybel sê, God forbid, dat ons nou die bloed van die Here kan gebruik en kan sondig net soos ons wil. Dan moet 'n tyd kom wat ons die sondefabriek moet toesluit en sê, nou gaan jy nie meer sondig nie. Wees heilig, want God is heilig. Dis waar ons moet uitkom. OK, verstaan dit nou? So, hierdie lammetjie se bloed wat daar uitloop, lees ons in die Nuwe Testament, kom Christus, en wat word van hom gesê? Hy het sy siel uitgestort tot die
dood toe. Wat mooi wat ek sê. Van hom word gesê, hoofletter, lam. Ou Testament het die Jood 'n lammetjie gehad, wat nie met 'n hoofletter gespel was nie, maar 'n dier was. En as hierdie dier geslag word en die bloed loop uit, dan word daai lewe wat in daai bloed uitloop, betaal vir hierdie man en sy familie se sondes. Tot volgende jaar, dan moet hy weer 'n lammetjie kry, weer slag, en dan word daai jaar se sondes weer vergewe. OK. Christus kom in die Nuwe Testament. En hy sterf as 'n ewige lam. Met ander woorde, ek hoef nie nou elke jaar 'n lam te gaan slag om te betaal vir my sondes nie. Want God se bloed het 'n eenmalige offer gebring. Omdat hy ewig is. Die lammetjie was nie ewig nie. Sodra sy keel afgesny word, het hy gesterwe. Maar Christus wat die lam vir my geword het, toe hy sterwe, toe staan hy op uit die dode. Amen. En hy leef vir ewig. OK. En hy vat daar die bloed van hom wat gestort is, en wat doen hy daarmee? Hy sê vir Maria by die graf, sy kom na hom toe, sy wil aan sy voete raak. Hy sê, moenie aan my raak nie, want ek was nog nie by my Vader nie. So wat sê hy? Maria is onrein, so sy kan nie aan hom raak nie. So die Holy Mother Mary, wat ergens bak en daar ons van praat, en mense kry om agter hom aan te bid, dis 'n leer. Sy was nog nooit heilig nie. Sy mag nie eens aan Jesus se voete geraak het nie. Verstaan dit vanmôre? U moet dit mooi verstaan. En dan sê hulle, bid agter my aan, the Holy Roman Catholic Church. Daar's geen kerk heilig op hierdie aarde nie. Daar's een wat heilig is, en Jesus sê dit, en dis my Vader wat in die hemel is. Dis Jesus se eie woorde. Geen kerk nie, nie eers sy kerk van daai dag nie. OK, verstaan dit vanmôre? Want hierdie is alles leuns wat ingeweef word. Hoekom? Want hulle vat ons na 'n een wêreldkerk toe en 'n een wêreld godsdiens. Waarvan ergens bakken in Suid-Afrika die groot kop is, wat besig is om al hierdie goed te orkestreer, en mense kom nie hierdie goed agter nie. OK, daar het hierdie week weer 'n uitlating gemaak van, ja, al die kerke moet verenig, die Romeinse Katolieke, almal moet verenig en saam staan. Wat is dit anders as 'n een wêreldorde? Is dit nie 'n opdrag van die paus nie, vir die moslim en vir almal meer, maar ons kan nou almal saamwerk, ons aanbid dieselfde God, maar ons God, sy seun het gesterwe vir ons. Hulle God het nie gesterwe, sy seun het nie gesterwe nie. Kan jy dit verstaan vanmôre? Daar's net een, en dis Christendom se God wat gesterf het vir ons sondes betaal. So hulle is almal sondaars. Hulle het niemand gehad wat hulle losgekoop het nie. Net Jesus kan jou loskoop. Amen. Verstaan jy dit vanmôre? U sit hier vanmôre as losgekooptes. Hoekom? Want toe die sonde my dood veroordeel het Christus gekom, in my plek gesterf, en my sondes weggeneem, en ek kon lewe. Ek het nie nodig gehad om te sterf nie. OK, en dis hoe ons lewe vandag. Die oomblik wanneer die sonde kom, wat die loon daarvan my sondes is, die loon, die dood is, en ek bely nie my sondes nie, en ek gaan aan met my sondes, dan God het hy vir ons die gewete gegee. Maar daar kom 'n tyd in jou lewe, waar daai gewete, jy hom al meer en meer vertrap, totdat jy hom nie meer hoor nie. Soos 'n ou met sy kar se radio harder sit as hy geraas hoor, totdat hy nie meer hoor nie. Kan jy dit verstaan? En dis die probleem van gelowiges vandag. En hulle sit in die kerke, maar hulle het 'n gewete wat hulle aankla. En vir hulle sê, maar dit was verkeerd wat jy vandag gedoen het nie. Hulle doen allerlei sondes vandag, want hulle gewete is dood. OK, jy verstaan dit vanmôre. Moordenaar, sê een, daai mens vermoor, hy het definitief geen gewete nie. Het jy dit al gehoor? OK, so dis wat gebeur. Sodra sonde intree, dan bou dit 'n skeidsmuur tussen my en God. Totdat dit vergewe is, dan is die muur weg. So hoe meer ek sondig en ek bely dit nie, hoe hoër word hierdie skeidsmuur tussen my en God. En dan raak het soos Adam en Eva. Adam, waar is jy? Jy kry weg, Here. Hoekom? Nee, ek is kaal, Here. Kan jy verstaan? Want dis wat sonde doen. Sonde bring jou by nagtyd en kaalheid. Dis wat die wêreld met ons doen. Die wêreld trek ons kaal uit. Daar's net een wat vir ons 'n seëning het, en dis God.
Jy kan maar 'n dronk kyk. Die eerste ding wat hy doen is hy begin drink en drink, dan begin hy die stoele verkoop. Dan verkoop hy die nader aan die bed. Dan slaap hy nader op die vloer. Kan jy sien? Sonde trek jou kaal uit. En daarom is dit belangrik dat ons besef, wat is sonde? Sonde beteken 'n oortreding teenoor God. Rook, allerlei goed is alles sonde. Want dit sondig teen die liggaam. Hy sê, julle is nou die tempel van die Heilige Gees, waarin God woon. En as iemand hierdie tempel skade doen, sal ek hom skade doen. Dis God se woorde, nie myne nie. Staan nie net vanmôre. So God is baie besorg oor hierdie tempels van ons. En ons verstaan dit, ons laat sommer enige ding toe. Hier in die oor kom allerlei kinderstories en allerlei goed kom in. Ons laat enige ding in ons tempel toe. So, dit is wat Jesus vir die Fariseërs gesê het daar. Julle het hierdie tempel 'n rowerspelonk gemaak. Maar van die begin af het my pa gesê dis 'n huis van gebed. So hierdie ou die staan met 'n huis van gebed is. Nou moenie sulke goed in hierdie huis woon nie. Staan nie vanmôre. Okay, so daarom. So as ons die sondes vergewe kry deur Christus wat vir ons kom instaan, dan besef ek, Here, ek kan nie op die bloed trap. Want as ek op die bloed trap en ek gaan oor en oor hierdie sonde doen, gaan daar 'n oomblik in my lewe wees wat eers streep gaan trek en sê tot hier toe en nie verder nie. En hy gaan my in 'n blik druk, glo my. En hy gaan my dissiplineer deur die Heilige Gees, gaan hy goed oor my lewe bring, dat ek dalk in die tronk sal opland. Want wat is God se plan? Aan die einde van die dag, om my siel gered te kry. Dis al wat die Here belangstel, want hy het sy lewe gegee vir jou en vir my, en hy het ons gekoop, wat sê, gees, siel, liggaam, behoort aan hom. So niemand van ons behoort aan onsself nie, ons behoort aan hom. Hy het die prys op die kruis betaal. Ewen die sondaar wat daar buite loop, behoort nie aan homself nie. God het hom gekoop en hy is te dom om dit te verstaan, en daarom moet ek en u daar wees om dit te verduidelik. Hoor jy behoort nie aan jouself nie, jy moet jou hart vir die Here gee, want jy is net eintlik 'n huurder in hierdie liggaam wat aan God behoort. Hy betaal vir hom met sy bloed. Jy verstaan dit? So as jy iemand sien wat sy liggaam skade aan doen, moet jy onmiddellik hom sê, hey, jy kan nie dit doen nie, dis God se liggaam. Jy bly maar net daarin. Deur genade. Okay. En ek gaan verantwoording doen, omdat ek in 'n huis gebly het. As jy hier is, ek het vermoere so kan sê, en ek het daai plek verwaarloos, kan ek vir jou sê, daar gaan 'n dag kom waar die boeke oopgemaak word in die hemel. En daar gaan elke ding neergeskrywe staan, van die deur is afgebreek, en daai is afgebreek, en vir elke ding gaan ek met pa staan en betaal. En daar opland, saam met Satan, in die ewige poel van vuur. Dis nie 'n keuse om te maak, daai. Broers en susters, by my is daar net een keuse, en dis Jesus Christus, die koning van my lewe. En dis al, ek wil verder niks weet van enigiets anders. Geen foefies nie, geen doktrines nie, geen dogmas nie, ek wil niks. Ek wil net die stem van die Heilige Gees in my lewe hoor. Dis al wat my belangrik is. Geen kerk, niks nie. Ek wil die stem van die Heilige Gees hoor. Ek wil weet ek het 'n verhouding met die Vader. Deur die Seun Jesus Christus. Okay, nou, as ons die sonde probleem opgelos het, die vergifnis daarvan kom van Christus se bloed af. Maar nou het ons hier tussenin het ons 'n ander probleem, en dis die skuld wat moet betaal en opgelos moet word. Kom ons lees 'n bietjie verder. Sondes raak my gewete. Hoor mooi. My gewete, waar is my gewete? Ons het net gehoor, in my hart. Dis waar my gewete sit, in my hart. Nou sê hy, sondes raak my gewete aan. My gewete kom vanaand as die ligte af is, en dan sê hy vir my, jy het nou vir daai man so gesê. Hoekom het jy dit vir hom so gesê? Want jy wou eer kry wil. Ons mag nie eer by mense kry nie, maar toch wil ons allemaal eer kry by mense. Hoekom is daar soveel idols wat aanbid word, akteure en alles? Waarop floreer hulle? Wat is die kos wat hulle voed? Eerstens die geld wat hulle uitmaak, uit mense wat hulle aanbid. Want as hulle nie aanbid nie, sal hy nooit 'n kaartjie koop om die fliek te gaan kyk, sodat hy geld kry, om nog ryker en ryker en ryker te word. Jy kan nie dit verstaan vanmôre. So ons het daar net nou gesien.
Wanneer jy jouself begin aanbid, het jy jou eie God geword. Maar weet jy, dit stop nie daar nie. Dit maak dat ander mense jou verafgod. Mense verafgod hondjies, hulle verafgod kinders, hulle verafgod hulle karre, hulle verafgod hulle huise. Kan jy dit verstaan vanmôre? Elke ding is 'n afgod in 'n mens se lewe. Ek onthou toe my eerste kar gekoop het, jene uit die boks uit. Dankie Here vir sy genade, daai ding. O broer, was ek met daai ding? Ek was nie gered nie, maar was ek onthou dit. Ek het 'n sakdoek in my sak gehad spesiaal, nie om my neus af te vee nie, om my kar se neus af te vee, oral waar 'n droppling kom of enigiets. Ou broer, ek het na daai ding gekyk. Maar 'n paar weke daarna, toe laai ek sement in hy ding. Maar hy was so goed. Toe hy daar kom. Jy verstaan dit vanmôre, né? Ek wil nou nie dieper op daai saak gaan nie. Ook so sondes raak my gewete. Sonde raak my lewe. Want onthou, sonde is my ou natuur. Ek kan nie van hom ontslaa raak nie. Ek gaan die ou natuur hê totdat ek my kop neerlê en my asem uitblaas. Gaan hy by u wees, want dis die oorlog wat ek en jy het, die kwade teen die goeie, en die goeie teen die kwade. So, my ou natuur gaan al die jare daar wees, tot ek my asem uitblaas. En dis hom wat ek veg, want dis hy in hom, waar die begeerte en die krag lê van sonde doen. Lê my ou natuur. Ok, so wanneer hy begin sondes doen, dan dra die natuur boomvrugte. En dis die sondes. So al wat ons nou doen, die boom is nog altyd daar. Ons gaan bely die sondes, die vruggies, en dan is die boom sonder vruggies. Gaan bely ons vir die Here. Maar die boom is nog altyd daar. Môre loop hy weer uit, maak hy weer sonde. En dan moet hy weer bely. En so gaan dit aan. En dis wat ek probeer sê vir julle. Dis die boom van die kennis van goed en kwaad. Dis daai boom met waarvoor ek en u buig wanneer ons sonde pleeg. Want die eerste ding wat God gesê het vir Adam en Eva, julle mag nie van hierdie boom van die kennis van goed en kwaad eet nie. As julle daarvan eet, wat sal gebeur? Sal julle sekerlik sterwe. Wat het gesterwe? Hulle gees. Hulle lyn was afgesny met God. Hulle kon nie meer met hom kommunikeer nie. En jy sien, dis nog steeds die boom van kennis vandag in jou en my lewe, waarmee ons gemeenskap het wanneer ons sonde doen. En wie's dit? Satan het gesê, ek sê vir julle, as julle van daai boom van die kennis van goed en kwaad eet, gaan julle slim word, julle gaan net soos God wees, julle gaan alles kan weet tussen goed en kwaad. Is dit nie wat hy gesê het nie? En dit het Eva gemaak, hy vrug van hom weet. En toe haar oë oop gaan sien, Adam druk sê, my oë is oop. Ek sien goed wat jy nie kan sien nie. En ek dink, dit het Adam so 'n bietjie getikkel en gedink, wow, okay, sy kan, okay, ek is lief vir my vrou, gee op vir my vrou, gee maar vir my ook 'n vrug, en ek ook maar daarvan eet. En hulle het albei gesterf, en wat het gebeur? Dit het hulle die paradys gekos. Hulle is uitgejaag, uitgedrywe uit die paradys uit. Vandag, deur Christus se genade, omdat ons in hom geglo het wat gebeur? Ons terug in die paradys gekom. Want daar was net een manier om terug te kom in die paradys. Wat 'n manier was dit? Die gerub is voor die paradys gesit met 'n ontblote, vuurvlammende swaard. Kan jy dit onthou? Ons het dit behandel so ruk terug. So hier was 'n gerub en hy het 'n vuurvlammende swaard gehad wat vir Adam en Eva gesê het, julle kan nie terugkom in die tuine nie, want julle is sonde. So, hulle moes wedergebore geword het, of iemand moes in hulle plek gesterf het, soos Christus dit gedoen het, en enigste manier is op daai manier om terug te kom. Nou ja, hierdie is die vlammende swaard van die Here vandag. Dis sy woord wat nog steeds voor die tuin van Eden waar so is vir jou en vir my. Met sonde kan ons nie hier ingaan nie. Maar wanneer ons wedergebore word uit Christus Jesus uit, wat gebeur? Nou kry die woord, hierdie vlammende swaard, kry gestalte in ons. En wat gebeur nou? Nou is ons terug in die tuin van Eden. In die rus, in die vrede van die Here, en daarom is ons sondig, wat gebeur?
ek verloor my rus, ek verloor my vrede. En daarom is dit so geveg om dit terug te kry. En die enigste manier om dit terug te kry, is om vergifnis vir my sondes te kry deur die bloed van Christus. En daarom is dit belangrik om sondes te bely. As jy 'n gedagte kry vandag teenoor iemand anders, of jy sien iemand iets doen, en jy kry 'n gedagte en jy bedink hom, en jy gaan net 'n bietjie te ver met daai gedagte, het jy klaar gesondig. En dis sondes aan die boom. Dit wys dat die boom nog nie dood is nie, of die fabriek nie toegesluit is nie. Kan jy dit verstaan? Enige sondetjie wys vir jou, my ou natuur is nog springlewendig. Hy's net soos die dag toe ek by die Here uitgekom het. Verstaan jy? Hy is nog nie dood nie. Here, die son is vergewe, maar daai boom of daai fabriek, as jy hom 'n gap gee, dan sit hy net op die produksielyn, en dan kom die sondes. En dan wat gebeur? As ek aanhou met dit, dan sterf my gees, en ek sterf heeltemal. En ek sit in 'n kerk, onder die letter, en die Bybel sê, die letter maak dood, net die gees alleen maak lewendig. Kan jy verstaan, dat u en ek ons sielsaligheid kan verloor? Ons kan ons redding verloor, glo vir my vanmôre. Kyk, ons het dit behandel, ek gaan nie nou môre daaroor praat. Ons het 'n redding in die gees, 'n redding in die siel, en 'n redding in die liggaam. Die laaste redding, en dit is wanneer ons oorkleed word met heerlikheid, wanneer Jesus se bassein blaas. Okay, dan is al 3 dele van die liggaam uiteindelik gered. Nou mense kom, hulle gees word opgewek deur die wedergeboorte, maar hulle siele is nog nie gered nie. Die enigste manier om die siel gered te kry, is Romeine 6 vers 6. Wat sê dit? Hy sê, ek is nou saam met Christus gekruisig. Wie's ek? Wie's daai twee lettertjie? Dis my siel. Want in my siel is my eie lewe, die eie ek. Hy bly in die siel. So om hom gered te kry, moet ek hom kruis toe vat en sê, jy is nou saam met Christus gekruisig. Jy lewe nie meer nie. Jy doen nie meer jou eie wil nie. Jy doen net God se wil, die wil van die Vader. Verstaan nie dit vanmôre? Okay, so dis die tweede oplossing vir jou en my. Die eerste oplossing is die vergifnis van sondes. Ag, dankie Here, U vergewe my sondes, al die vrugte van die boom af, maar hierdie boom het nog groen blare, hy groei nog sterk. So ek sal iets met hierdie boom doen. Okay, en dit is, nou vat ek hierdie lewe, dis my eie lewe, my selflewe. Dis waar uit sondes gebore kom. Is ek myself lewe uit. En daarom moet ek gekruisig word. En wanneer ek myself lewe vat, en ek kruisig dit saam met Christus, maar dis seer. Want dit is alles oor my. En ek is so wonderfully made. En jy is in die, voor die grondlegging van die aarde, en al die skrifte is die waarheid. Maar dis nie die waarheid vir hulle wat nie gekruisigde lewe leef nie. Wat dit wil misbruik, om te sê hoe wonderlik, en dis die prediking van vandag, het jy dit al gehoor, kyk maar op die TV, dis al wat hulle doen, hulle smeer met die kwas, aan mekaar vertel net die ou so goed is hulle, en jy's uniek, en jy het 'n eie duim afdruk, en jy het al hierdie, maar daar word niks vir sonde gesê. Niks nie, want sonde is die breek van daai voorspoed prediking. En dan kry daai prediking nie so baie geld soos wat ek gekry het tevore nie. Verstaan nie, en ons weet vanmôre, dit gaan nie daaroor nie, want verniet het julle die evangelie gekry, en verniet moet julle dit uitgee. Ok, toch, bedrieg hulle die mense vandag nog altyd. Ok, so, nou, om hierdie fabriek te sluit, hierdie ou natuur te sluit, moet ek verlossing kry van die ou natuur. Ek kan nie verlossing deur die bloed kry nie, dit moet jy verstaan vanmôre. Verlossing kom net deur die kruis. Kijk, is die Bybel, dit kom net deur die kruis. Romeine 6 vers 6, jy is saam met Christus gekruisig. Wie is jy? My siel is saam met Christus gekruisig. My liggaam is die ou wat die sondes doen, wat die begeerte het, wat die sintuie het, waar al hierdie goed deurwerk. En van dit moet ek alles vergifnis kry. Maar as die siel gekruisig word, en dan gehoorsaamheid gebring word van die Gees wat opgewek is in Christus wat in die innerlike mens nou lewe, dan begin die Gees nou sterker word, die woord groei, dit word sterker. En wat gebeur nou? Hoe meer woord ek in my kry, hoe meer geloof kry ek in my. En wanneer ek geloof in my gekry het, nou kan ek oor my siel, vir my siel sê, nee, jy luister nie meer vir die vlees nie.
Jy luister nou vir God, want jy's gekruisig. Jy doen nie meer jou wil nie. Sien, dis in my geesgedeelte, wat ek nou heers oor my siel gedeelte, my eie lewe. Lukas 9, sê vir ons baie, 9 vers 23, jy kan maar daar gelees luister. Die Here sê, as jy nie jou lewe verloor nie, dan kan jy nie my lewe kry nie. Oulik, so, ja, ek moet gaan lê op die offertafel, sê Here nie meer my wil. Hier sê ek, voor die hoëpriester, slag my van die swart, sny my tot binne rug en been, dat alles ontbloot is vir die Here. En dis al beneden hoe ek kan sterwe. Ek moet my siel uitstort tot die dood toe. Waar is my siel? In die bloed. Dit moet uitloop tot die dood toe. Want as daai sterwe van self gebeur, dan kom die opstanding van Christus in my lewe. Onthou, terwyl ek lewe, kan daar nie 'n opstanding kom nie. Jy moet sterf voor jy kan opstaan. Sien by my? Sê met jy amen vanmôre. Ons moet sterwe voor ons kan lewe. Verstaan dit? OK, sien by. Soms. Ek het die lied geskryf daar wat sê die bo sê. Ek waardeer die geseënde feit van God se vergifnis onder die bloed. Maar ek soek iets meer as dit. Ek soek na verlossing. Want as ek verlossing kry van die ou natuur, dan is daar geen sondes in die boom nie. Kyk, so dit is wat dit eintlik vir ons sê. Romeine 1 vers 8 sê, word 2 keer in Romeine 1 tot 8, want dit is eintlik waar ons praat, is daai 8 hoofstukke. Maar daar word 2 keer van die bloed van Christus gepraat. Romeine 3 vers 25, kyk mooi wat sê. Hom het God, Jesus, het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof. Ek moet glo, anders gaan dit nie gebeur nie. Om sy geregtigheid te bewys deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Kan nie sien wat staan nie. Ons is nie gestraf van sondes nie. God het dit laat verbygaan. Amen. Want het dit gegaan? Want niemand moet betaal daarvoor. Anders dan kan dit nie verby my gaan nie. Dan moet ek betaal daarvoor. Dat het na Christus toe gegaan. Dat het oorgegaan op Christus. Hy het gesê, gee dit vir my. Ek sal dit dra. Jy kan dit nie dra. Ek sal sterf in jou plek. Want God het geweet, hy gaan opstaan in die dode. So al het hy gesterf, maar die sterwensproses was om die wet te vervul. Want van die begin af was die wet daar. Die loon van die sonde is die ewige dood. En iemand moet in die plek van die sonde sterf. En jy sien, God het 'n wonderlike plan uitgewerk vir jou en vir my. Hy het geweet hy gaan sterf, maar hy het geweet hy gaan opstaan op. Hallo? Right, Romeine 6 vers 6, daar het ek dit vir jou op die bladsy aangesien, ons dit weet, dat ons ouwe mens saam gekruisig is. Daar is die ou. Dis die wortel van die sonde. Sodat die liggaam van sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou doen nie. Sien jy, sy kop het afgekap word. God het nie 2 kop monsters gemaak. Ek het so verduidelik van hierdie kant. God het nie 2 kop monsters gemaak nie. Jaapie kan nie sy kop hê en Christus se kop nie. Jaapie moet dood, hy moet onthoof word, sodat Christus se hoof sy hoof kan wees. 1 Korintiërs 11 vers 3, gaan lees dit bietjie wat staan daar, wie is die hoof? Christus is die hoof van die man is die hoof van die vrou, en so gaan hy aan. Hy verduidelik dit baie mooi. Hy sê nie daar is 2 koppe, Jaapie se kop en Christus se kop nie. Jaapie se kop met waai, maar hoe waai Jaapie se kop? Romeine 6 vers 6, Jaapie is nou saam met Christus gekruisig. Hy doen nie meer sy eie wil nie, hy doen Christus se wil. En elke keer as jy Christus se wil doen, dan erken jy hom as die hoof en die hemel kyk na dit om te sien of jy in gehoorsaamheid lewe. Want wanneer jy ongehoorsaam is, dan kom daar vrugte aan die boom. Ok, nou moet ek weer gaan vra vir vergifnis. Wie? My hoof moet nou kom en hy moet nou my sondes vir my betaal. Sien by? Belangrik, dat hierdie goed net so 'n bietjie insin. Want as 'n mens, wie 'n mens,
Hierdie ou natuur, hy is net so. As ek hom kry, dan het hy kwaad gedoen. Amen. Dan kos dit huil en trane vir die Here om vergifnis te kry. Want nou het ek 'n skuldige gewete. Skuldig voor die Here. En ek voel, nee, ek kan nie nou gaan bid nie. Die Here sal my nie eens hoor as ek nou gaan bid nie. Jyne, en nou dryf ek al verder van die Here al weg. Verstaan, steeds wat ek net ingaan en sê, Here, maar nou begin die duiwel sê, jy was gister daar, jy het gister gevra vir vergifnis. Hier is jy alweer, dink jy God gaan jou hoor? Nee man, hy kan jy nie hoor nie. Jy's moedswillig. Is dit nie? Is ons wat hy met jou my doen? En nou wil ek nie, nou dink ek, ja, nee, so waar, hy is reg. Hy is reg. En hy sê vir my, sê van my ook nie nogal so uit om my te sê, jy het gesondig. En hy lag daaroor, maar wie sit agter die sonde? Hy het my gekry om sondig. Hy het in die chocolate vir my geskreeuw, draai om. En dan loop ek en sê ek wil nie, dan gaan ek maar, ek wil, dan gaan ek maar weer terug. Dis hy is die culprit, hy sit agter dit. En dan laaste nog, dan kom hy met 'n smile en sê, jy het gesondig. En nou gaan hy op met die Here toe. Want hy staan voor die Here. Hy sê al klaar van die broeders. Nou kom hy by die Here en hy sê, sien, hy het gesondig. So gee hom vir my, want hy het nou gestraf word, volgens hom. Hy het nou gestraf word, gee hom net so bietjie vir my. Dat ek sy saak net so bietjie vir hom werk. Is dit nie wat hy met ons doen nie? So my ongehoorsaamheid maak, dat ek in moeilikheid kom. En goed gebeur my, die bakkie breek en die swembad ompak op. En ek kan nie verstaan hoe al hierdie goed gebeur nie. Tussentyd is dit ongehoorsaamheid wat al hierdie goed veroorsaak. Verstaan nie vanmôre. Okay, so dis belangrik om te weet. Sissie, dis belangrik om te weet. Want onthou, jy is op jou 40 dae, as jy nou gedoop word, het jy 40 dae. Jesus het 40 dae in die wildernis gegaan. En daar het die duiwel hom versoek 3 keer. Maar hy het elke keer die skrif gebruik en gesê, wyk van my af, want die skrif sê so. Verstaan jy? Jy sal moet jou Bybel elke dag jou Bybelstudie doen, want dis al maniere hoe die Here met jou kan praat. Onthou dit, jy moet nou eers gestalte kry. So, om gestalte te kry, moet jy die Bybel lees en leer. Want dit kom in, en dit die woord wat in jou inkom, dis wat die Gees kom. En die Gees maak daai woord lewendig in jou. En nou jy iets terug te sê vir die duiwel. Ok, verstaan dit. Want jy bel my. Jy vat my nommer, jy bel my. As die moeilikheid is, jy ek hou van klein. Ons sal sy saak kom weg. Loop. Ok. Kom ons begin gaan met die kosbare dit ons net te drywe. Denk waar van ons. Romeine 3 vers 23. Kom ons lees dit saam met bladsy 4. Want almal het gesondig. Hoor mooi. En dit ontbreek hulle aan wat? Die heerlikheid van God. Nou kom Romeine 5 vers 8 tot 9. Maar God bewys sy liefde. Hoor my wat sê? Hy sê almal het gesondig. Ons het nou gehoor. Maar net so eentjie verder sê, maar dankie Here vir hy maar God bewys sy liefde tot ons daarom, dat Christus vir ons gesterwe het, toe ons nog sondaars was. Halleluja, prys die Here vanmôre. Is dit nie wonderlik nie? Hier antwoord hy dit sommer vir jou en my. Ons hoef eers dit dag gaan soekie, hier is dit. Nou kom hy verder by Romeine 3 vers 24, en hulle word deur sy genade sonder verdienste, want ons kan dit nie verdien nie. Wat het hy gesê toe op die kruis was? Dit is volbring. Japie, moenie dink ek kan nou deur goeie werke en my goeie boekies kom nie, en op daai manier gaan ek nie na jou sonde kyk nie. Nee, Japie, dit werk nie so nie. Net my bloed kan jou sondes wegneem. O, Here, okay. Ek het nou gedink ek my sondag mombakkies opsit, my sondag gesiggie, en nou lyk ek so heilig en veilig, en nou kan ek vir die Here kom, en die Here met my sondes vergewe, want ek het my Bybel gelees vanmôre. Ek verdien dit. Sien nie? Dis nou die ander kant van die duiwel. Dink nou daaraan vanmôre. Hy maak jou so fariseer. Hy maak jou so, jy 2 hoofstukke gelees vanmôre, Here, gewoon ek lees ek net 1 hoofstuk of 1 versie.
want jy lees nie eens my Bybel, maar ek het vanmôre my Bybel gelees, jy moet my vergewe. Dis nie die waarheid nie. Kan jy dit verstaan vanmôre? Ok, dis hoe dit werk. Hy is hierdie kant en ons is hierdie kant. Hy is al die kante. Ons moet so uitkyk vir hom. En waar die werk het? Japie. Dis sy grootste maatjie. Hy was al die jare sy beste maatjie, totdat hy tot bekering gekom het. Toe is daar moeilikheid in hierdie huis. Want toe is hy aanhou. En hierdie aanhou sê, jy gaan nie meer whisky drink nie. Ons noem dit sommer whisky vanmôre. Of black label, of jy gaan nie meer daai paadjies loop nie. Ek het nou besluit gemaak, ek gaan die Here dien. Ja, maar die Here sal seker nie so ernstig oor 'n ou biertjie wees nie. En so begin ek. Dis die buitekantste ou. Want wat wil hy doen? Hy wil die binnekantste ou kry om weer terug te keer na die ou baie en die ou wee. Hy sê maar dit staan in die Bybel geskrywe, jy moet terugkeer na die ou baie toe. Maar dis nie wat die Bybel bedoel nie. Die Bybel bedoel na ons voorgangers wat met die ou baie deur die evangelie tot bekering gekom is. Dis die ou baie. Maar kyk, hy ken ook die Bybel. Hy verdraai hom net so 'n bietjie vir jou. Dat jy moet glo. Verstaan jy? Jy sien daai stam ek het die slang gestuur. Wat so op die boom gekraal was, wat die groot vis uit die water uitgevang het. Kan jy dit onthou? Kan jy onthou wat hier daarby gestaan? Daar het gestaan dat hierdie slang is so goeie slang. Want hy het die vis gered, die vis was besig om te verdrink. Kyk hoe slim is hy. Kan jy sien hoe slim is hy? Ligbek. Mensemoordenaar van die begin af. Wat kom ons maak klaar? Eerstens, hier het ons dan nou die mens wat self kom, gedrewe deur sy opgewekte gewete en uitdruk, Here, ek het gesondig, soos die man wat is nie varkpele gesit het, die seun, hy het op 'n dag besluit, ek het my erfporsie verkoos, ek het alles verkeerd gedoen. En dan sê hy hierdie woord, ek het daar vir mooi geskryf, ek het net mooi wat staan daar. Hy sê, ek sal opstaan, na my vader gaan. En ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teenoor die hemel en teenoor U. Is dit nie die mooi woorde nie? Dit is al boodskap van die Here. Al hierdie goed wat ek nou vanmôre vir U gesê. Kon ek nou net in hierdie een sinnetjie gesê, maar U sou dit nie verstaan nie. Een sinnetjie, ek sal teruggaan na my Vader. Wanneer ook al ek gesondig het, ek sal teruggaan na my Vader toe. Maar wat doen die sonde? Die sonde vat my tussen die varkpele in en ek verloor my erfporsie. Ok, want wat is ons? Mede-erfgename in Christus Jesus vanmôre. En wat wil hy doen? Hy wil daai erfporsie by jou steel. Maar God sê, hy kyk deur die venster en hy sien daar kom die seun. Hy het elke dag gekyk, wanneer kom hierdie seun? Hy het daai begeerte gehad. Hy het hierdie gebed gebid in sy hart, dat hierdie kind van hom tot bekering sal kom. Kan jy dit glo? So lank gebid, ons weet nie hoe lank was hy weg. Ons weet hy was weg tot hy down and out was. Dat dit is die varke gelê. En op 'n dag opgestaan het. En daai gebed het hom getref wat die Vader gebid het. Red my seun se siel. Here, red my seun se siel. En op 'n dag staan hy op. Dis daai gebed so sterk. En daai dinge wat die Vader geroep het, wat nie bestaan het nie, toe kom daardie goed en dit word lewendig. Wie het gebid? Die seun? Nee. Wie het gebid? Die Vader. Hy het gebid. Wie het 'n verantwoordelikheid vanmôre oor hulle kinders? Ek en u broer en suster. Om te roep na die Here toe dat daai dit so sterk raak dat daai seun opstaan tussen die varkpele uit opstaan en sê ek gaan terug na die huis van my Vader toe. En ek gaan vir hom sê ek het gesondig. Ek is jammer. En dis al wat ons wil hê. Ons wil hê ons kinders moet terugkeer na die Vader toe, want ons het hulle reg geleer in die huis. Ons het hulle met goddelike beginsels en dinge reg groot gemaak. Is dit nie so nie? My ma my met goddelike beginsels groot gemaak en ek het 'n helse lewe geleef, my lewe, verstaan nie? Ek was regtig gemors, die grootste gemors wat daar was. As dit nie vir my ma se gebede was nie, sou ek nooit nie voor U kon staan vanmôre nie. Maar glo my, ek is vanmôre deur die paaie en ek is deur baie goedes in my lewe. Praktiese ondervinding. Ek is baie spyt oor al die goed wat ek deurgegaan het. Maar wie, as hierdie ou vanmôre inkom en hy het 'n pad geloop wat ek geloop het,
dan het ek hy pad saam met hom geloop. En ek loop hy pad saam met hom, want ek weet ek was daar. Ek praat nie die hoogte uit en sê, broer, jy moet ophou rook. Ek het gerook. En God het my verlos. So ek kan praat oor rook. En jy dit verstaan vanmorgen. Daar's soveel gelowiges vandag, wat 'n eiertjie wil lê oor iemand anders, maar hulle moet nooit self help. Hulle woorde is kragteloos. Kan jy dit verstaan vanmorgen? Geen gevoel teenoor 'n sondaar vandag. Hulle kan nie eens onthou die dag toe die Here hulle uitgered het nie. Pastoor se vrou het eendag vir my gesê, ek is heilig gebore, want my ma was 'n pastorine en my pa was 'n pastoor. So ek het nie eens sonde gehad, ek is heilig gebore. Ek weet nie eens wat is sonde nie. Foei tog. So sy nog nooit wedergebore nie. Amen. Kan jy dit glo? Sy is nog nooit wedergebore nie. Dink daaraan vanmorgen. Jy moet toch eers sterf. Maar sy het niks om aan te sterf. Want sy is heilig en veilig. Liewe Jesus. Dis vreeslik. Mense sê goed jou van sê, nee, ek is kort gered. Maar daai ding het my getrigger, ek kon dit nie verstaan nie toe. En wie ek nou daai woorde wat sy my gesê, ek dink ek sien hoe was my ma nie 'n pastoor en my ma dan sê ek is so gesukkel het vandag. Maar vandag weet ek lieg weg. Dis net deur die bloed van Jesus wat ek vandag 'n kans gekry het om vry te wees. Kan jy sê sukkel seker glad nie Jaapie. Okay, verstaan dit vandag. Daai by Lukas 15, kan daar gaan lees oor daai seun wat teruggekom het huis. Die woorde was wonderlik. Tweedens, dit hou nie hier op die sonde, gee vir Satan gronde as die aanklaer van die broeders teenoor God en gee ons 'n skuldige gewete, hom ook gronde van beskuldiging in ons harte. Derdens, kyk wat staan in Openbaring 12:10. Toe hoor ek 'n stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap die eiendom van ons God geword, die mag van sy Christus. Hoekom? Want die aanklaer van ons broeders is neergewerp. Hy wat hulle aanklaag voor ons God, dag en nag. Dis hierdie aanklaer wat vir my en vir jou sê, jy het gesondig. Hy's dadelik daar. Hy kry hom gesondig en sê, jy het gesondig, die Here kan jou gebed nie hoor nie. Hy steek nog tong uit en al, ek wil nou nie al daai goeders doen vanmôre nie. Maar verstaan jy, dis wat hy doen. En dan voel jy het nie vrymoedigheid nie. Jou vrymoedigheid is weg. Jou vrede is weg. Jou rus is weg. Nee, dis 'n moedelose toestand. Daai. So kom ons gaan dra by punt 4 as ons klaar vir vanmôre. Hy sê om ons dan nou vry te koop en ons terug te bring in die doel van God en moes die Here Jesus iets doen omtrent hierdie 3 vrae. Sonde, skuld, Satan se aanklag teen ons. Eerstens moes daar met ons sondes gedeel word en dit kon net deur die bloed van Christus gedoen word. Dit het ons daar gedoen. Tweedens moes ons skuld mee gedeel word om ons skuldige gewete in rus te bring deur ons die waarde van daardie bloed te wys. En derdens moes die aanval van die vyand meegedeel word, sy aanklagte meegedeel word en sy aanklagte beantwoord word. Wat het gebeur? Laastens, Jesus se regterhand van God die Vader. Nou in hierdie oomblik, geliefde. En wanneer die duiwel naby hom kom, by die Here kom, en hy nou wil kom skinder oor Jaapie by die Here, want hy is baie lief om oor my te skinder. En hy kom daar by die Here en hy sê, het jy nou alweer gesien wat Jaapie nou weer gedoen het? Kyk net wat dink hy daar aan hy gedagtes van hom. Kyk daar kom die rook uit so oor uit. Kyk net hoe. Vertel hy al hierdie goed. En dan sê hy skuldig. Hy is so skuldig. Hy moet gestraf. En nou staan Jesus op. En wat doen Jesus? Jesus sê, nee, hy is onskuldig. Want ek het hom gekoop. My bloed het vir hom betaal. Met al die sondes. En met al die sondes wat hy nog gaan doen. Hoor mooi wat ek sê. Met al die sondes wat ek nog gaan doen, of gaan dink. Jesus het klaar vir dit betaal. Maar as ek nie vra vir vergifnis nie, dan staan dit teen my in die laaste dag. So, hy het dit klaar betaal met sy bloed, want sy bloed kan nie 'n bietjie betaal en 'n bietjie los en daai nie. Sy bloed het krag om alles uit te vee van die hele univers. Hy het al die vloeke van die univers, alles op hom geneem, dis klaar gedoen, volbring. My geloof bewys ek
wanneer ek dan toe draai en sê, Here, ek het alweer gesondig, vergewe my. Nou begin my geloof in werking kom. Kan jy dit verstaan vanmôre? En dit is wat God wil hê. Dis hoekom ons moet bid. Hoekom? Om ons geloof te bewys. Dis hoekom ek die bloed oor my moet pleit. Hoekom? Om my geloof te bewys. Kan jy dit verstaan? Dis elke manifestasie om vir die Here te wys, ek het geloof. Ek glo het vir my gesterf. Ek glo die bloed het vir my sondes losgekom. Verstaan nie? So as ek nooit die bloed van die Here pleit nie, dan glo ek mos nie die bloed van die Here. Kan ons nie net ons hande op ons kop sit en sê, Here, ek pleit die bloed vanmôre oor hierdie liggaampie van my. En ek vra dat U my sal bewaar. Elke bloedvuiltjie van hierdie liggaam sal bewaar, Vader. Gee die engele oor my en my gesin aangaande my bevel, Vader. As dienende geeste, dat hulle vooruit gaan my paai of my gelyk maak. Ons bid dit in Jesus naam. Dankie vir die bloed van Jesus vanmôre. Halleluja. Had jy dit gesien? Wat het hy nou gedoen? In die hemelse boeke staan opgeskrywe, hy het geglo. Daar is sy bewys. Net soos Abraham geglo het, toe hy vir Isak wil doodmaak, maar hy het hom nie doodgemaak nie. Maar dit was opgeteken in die Bybel so dat God sy eie seun kon stuur aan die plek van elkeen van ons. Hoekom? Oor Abraham se verbond en Abraham se offer van Isak. Verstaan dit vanmôre? Dit is eintlik so simpel eintlik om dit vir jouself te verstaan. OK. So Jesus staan tussen ons en die aanklaer. En hy is die prokureur nou. En hy werk elke saak. En hy het nog nooit 'n saak in sy lewe verloor nie. Want as hy sy saak verloor het, dan beteken dit dat sy bloed nie krag gehad het om daai saak te wen. En sy bloed het ewige en almagtige krag. OK, so verstaan dit vanmôre. So terwyl die Here daar is, as prokureur, het ek en jy nou toegang en ingang na die Vader toe. Enige tyd van die dag, enige tyd van die week, enige tyd van die jaar. OK, maar daar kom 'n afsnypunt. En 'n afsnypunt is wanneer hy nie meer prokureur is nie, maar hy word 'n regter. En daar nou vanmôre, né? Dis daarom dat dit so belangrik is vir jou en vir my om 'n geregtige lewe voor God te lewe. Gedurig sy bloed oor my te pleit, 'n geheiligde lewe te leef en alles in my vermoë menslik moontlik te doen, want hy doen die res. Hy doen die onmoontlike, ek doen dit wat moontlik is. OK, ek sit buite proeving aan die venster om die keer in die dief nie inkom nie. Ek sluit die voordeur om die keer in die dief nie inkom nie. Dis wat menslik gedoen kan word. Verstaan? Dis nie die wet nie, dis menslik moontlik. God doen die res. Amen. Wat ek en jy nie kan doen. En hy pas die plek op. Want hy sê, God wat nooit sluimer nie, nooit slaap nie, sê die Bybel. So, hy is die bewaarder aan my regterhand, sê ander psalmes vir ons. Kan jy verstaan wat ek vir jy sê? Dit is, hy doen die res van die werk. So, hy sit sy engele hier buite, hulle bewaar jou in die nag as jy slaap, en hulle doen al daai goed. Solank jy en ek gehoorsaam was, en in geloof ons deel gedoen het. En ons deel is, bly die bloed van die Here oor jouself. Bly die bloed van die Here oor jou kar. Nee, maar 'n kar is 'n dooie ding. Hoe kan ek die bloed oor die kar pleit? Dit is duur bloed wat die Here betaal het. Dan moet ons maar die lammetjie uit die Ou Testament wegvat, wat die Jood nie die bloed gevat het en in die deurpos van sy huis gesmeer het, wat 'n dooie huis was. Staan nie dit vanmôre? As mense met snaakse beginsels en goed en gelowe in hierdie dag. Van die Bybel lees ons soos 'n kind. Hy sê, as jy nie soos kindertjies word, sê jy nie in die koninkryk van God aangaan nie. Moenie agter al hierdie foefies aangaan nie. Die Heilige Gees sal vir die woord leer. Want dis hoekom hy gestuur is, om ons die woord te leer. OK, so, plei die bloed en wees veilig in die oë van die Here. Want daai bloed is 'n geloofsmanifestasie om te sê, ek glo daar's 'n God, ek glo dat Christus vir my gesterf het, sy bloed vir my gestort het, en dis die bewys daarvan. Halleluja. Geloof sonder werke is dood. Geloof soek 'n bewys. Wat is die bewys? Wanneer ek die manifestasie doen, dis my bewys. My bewys hou nie daarop nie, my bewys hou my belydenis teenoor ander, my getuienis teenoor ander gelowiges. Hy sê, wanneer die woord van julle getuienis en die bloed van Jesus, sal julle die vyand verslaan. Kyk, soos ek en jy beroof is van ons getuienis en ons het nie getuienis nie, dan staan ons met 'n skuldige gewete voor God.
En ons was vanmôre daar. En die bloed van Jesus help ons om uit daai skuldige gewete uit te kom. OK, en 'n rein gewete voor God te hê. Amen. Amen. Kom ons lei ons Vader in die hemel. Dit is wonderlik al die mensies vanmôre hier te hê. Dit is wonderlik dat ons vanmôre die waterbad van die woord het. Wat Efesiërs vir ons so mooi sê. Here, dit is wonderlik om te kan bad saam met ander gelowiges in hierdie waterbad van die woord. U sê vir die disippels aan Johannes 15. Julle is almal rein deur die woord wat ek oor julle gespreek het. Vader, so ons sien, die woord gee vir ons 'n rein gewete. Dit maak ons rein in ons gewete. Vader, wat baie belangrik is, en daarom moet die woord oor ons gespreek word, want geloof in hierdie woord kom net deur die hoor van die woord, sê die skrif. So ek is so bly dat ons by mekaar kan kom en die woord kan hoor, want dit gee vir ons geloof. Ek bid vanmôre, Vader, enige afdeling, enige iets wat ek vanmôre gesê het, wat nie oop is in hierdie oomblik vir enige een wat hier sit nie, dan vra ek nou, o Gees van God, open daardie verstand en gee openbaring rondom daardie deel, hulle eie openbaring, Vader, want dis wat ons moet doen as gelowiges en gehoorsame gelowiges, om ons eie openbaring in die binnekamer by U te kry. Daarom is die binnekamer lewe so belangrik. Ek vra vanmôre, Vader, dat U ons 'n begeerte vir die binnekamer lewe sal gee, soos nog nooit van tevore nie. Want dis waar alles begin. Dis die kommunikasielyn na U toe, Vader, want ons weet gebed sterf nooit. Dit hou aan vir ewig. So gee, Here, dat hierdie lippe, terwyl hulle lewe, gebede kan spreek, want daar gaan 'n dag kom dat hierdie lippe dit nie meer kan spreek nie, maar wat daar gebede is wat nog onverhoor is. Vader, wat verhoor sal word nadat hierdie lippe lank nie meer op hierdie aarde spreek. Dis wat gebed is. Ons dank U daarvoor vanmôre. Ons eer U vanmôre vir die krag van gebed. Ons eer U vanmôre vir die krag van die bloed van Jesus, wat vir ons vergifnis, verlossing bewerk het en ons losgekoop het voor die aanklaer van die broeders. Ons dank U in Jesus naam. Vader, ek gaan saam met elke geliefde huis toe en neem hulle veilig huis toe. Dis Kerstyd wat voor lê, feestyd wat voor lê. Vader, ek bid vir julle en elkeen vanmôre hier, dat U met elkeen sal wees. Vader, joh, die tyd is so min. Ons weet nie, maar ons verwag nie enige oomblik, enige oomblik. So waar hulle ook al is, Vader, ons sal mekaar sien opgaan, tegemoet gaan in die lig, wanneer ons hier tegemoet gaan. Hoe wonderlik sal dit net nie wees nie. Maar Here, gee dat ons op daardie oomblik 'n skoon en rein gewete voor U sal hê in die verhouding wat ons moet hê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen.